sings my song, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my song, my Savior God to thee. How great thou art. Baie welkom en almal by Sandra se gedenkdiens. Dionne Swaar, Cormarie, Klein Dion, vriende en familie, van my en Marie se kant af, ons innige simpatie met Sandra se heengaan. Al is ons harte vanoggend seer, is my gebed dat hierdie boodskap vanoggend vir ons almal vertroosting sal bring. Ons gaan vanoggend 'n merkwaardige persoon, Sandra, se lewe vier, omdat ons weet, sy het ons net vooruit gegaan. Maar kom ons bid gou saam. Koning Jesus, U is die Alfa en die Omega. U is die begin en die einde. U is met ons op pad na 'n nuwe dag, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Dankie dat ons daarna kan uitsien, soos Sandra kon. Dankie vir die belofte van 'n ewige lewe. Heilige Gees, wees U naby ons en bring U vertroosting aan gebroke harte. Ons bid al hierdie dinge in Jesus se kosbare naam. Amen. Die skrif wat ek aan U wil voorhou kom uit 2 Korintiërs 5 vanaf hoofstuk 1. Want ons weet, dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons gebou het van God. 'N huis nie met hande gemaak nie, ewig in die hemele. Ons weet dit vanoggend. Vers 2 gaan aan. Hy sê, want om hierdie rede sug ons ook en verlang om met ons woning uit die hemel oorkleed te word. Daar's 'n verlange na die hemelse woning. Vers 7, want ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie. Maar ons het goeie moed en verkies om liewer uit die liggaam uit te wees en by die Here in te woon. Dis die grootste prys, that's the ultimate goal. Ons het almal al oor die dood gedink. Hierdie woord dood dra met dit 'n boodskap van die onbekende. 'N boodskap van eensaamheid. 'N boodskap van gaan en nie weer terugkom nie. Maar hierdie skrifie vanoggend, om uit die liggaam uit te woon en by die Here in te woon, is seker een van die wonderlikste skrifte in die woord. Hierdie skrif help ons om 'n ander perspektief oor die dood te kry. Om uit die liggaam uit te woon het twee implikasies. Eerstens, die een is dat die liggaam nie meer te sprake is nie, dat die liggaam nie meer relevant is nie, en die tweedens, dat daar lewe buite hierdie liggaam is. Dood is vir die liggaam, maar nie vir die siel nie. Die dood kan nie die siel aanraak nie. U sal weet dat Vader het oorspronklik die siel in die liggaam geplaas en hy sal dit weer doen. 1 Korintiërs 15:53. Hierdie verganklike liggaam moet met die onverganklike bekleed word en hierdie sterflike liggaam met die onsterflike. My boetie en sussie, liewe familie, vriende, die sterflike liggaam moet met die onsterflike vervang word. Dit is vir elkeen van ons. Dit moet gebeur.
Die onsterflike liggaam was Vader se ontwerp van die begin af. Baie interessant. Van Adam se tyd af was Vader se ontwerp, was sy planne, 'n liggaam wat vir ewig sou lewe. Maar toe kom die sondeval. Sonde het dood in die wêreld ingebring, maar Jesus kom en hy bring herstel en gee die ewige lewe vir die wie in hom glo. En Sandra was een wie geglo het. Die proses van dood skei die siel en die liggaam en al bly die liggaam agter, lewe die siel en gaan die siel dadelik na die Here toe. Die dood is die vertrek van 'n siel uit die liggaam uit en dadelik in by die Here. Die dood is eintlik nie ietsie wat gevrees en duister moet wees nie. Die dood is deel van die natuur van ons as mens. Die dood is deel van die proses van mens wees. Psalm 116 vers 15 gee so 'n ander indruk. Hy sê kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. Dit is vir Vader kosbaar, die dood van sy gunsgenote. Wanneer ons as Christene oorstap die ewigheid in, behaal ons die finale oorwinning, die oorwinning oor die dood. Die dood sal daar nie meer wees nie. Dit is nie altyd lekker om oor die dood te praat nie, maar die dood is deel van die lewe. Soos elkeen van ons gebore is, so sal elkeen van ons deur die doodproses moet gaan. Sandra het ons eintlik net vooruit gegaan. Daar is ook natuurlik die verwagting van die wegraping waar die kerk van Jesus in 'n oogwink van die aarde af weggeneem sal word. 1 Korintiërs 15:51 wys dan, hy sê, kyk, ek maak 'n geheimenis aan julle bekend. Ons sal nie almal sterwe nie, maar ons sal almal verander word. Hierdie skrifgie verwys na die wegraping. Die afspraak met die dood is al reeds vir elke een van ons gemaak. Laat ek dit herhaal. Die afspraak met die dood is al reeds vir elke een van ons gemaak. Ons einddatum is al reeds bepaal. Hoor hierdie skrif uit Job 14 uit, Job 14 vers 5. Hy sê, die mens se dae is vasgestel. U het dit getel, u het die getal van sy jare bepaal. U het dit neergelê en hy kan dit nie oorskry nie. Hy kan dit nie oorskry nie. Genadiglik weet ons nie waar ons einddae vasgestel is nie. Daarom het ons 'n geleentheid om voluit elke dag vir die Here te leef en om vir mekaar te waardeer en om vir mekaar lief te wees. Dit is tog die nuwe gebod, lief vir God en lief vir mense. 1 Korintiërs 15:55 sê, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Maar ons dank God dat hy aan ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Jesus het aan ons en aan Sandra die oorwinning oor die dood gegee. Daar's baie onbekende met die proses van doodgaan. Maar die woord gee tog vir ons 'n bietjie verleiding wat ons kan verwag of wat kan gebeur. Ons kan die vraag vra, wat sou Sandra ervaar het die oomblik toe sy deurstap uit die tydelike in die ewigheid in? Ek neem hier na Handelinge 7:55. Hy sê, maar Stefanus, vol van die Heilige Gees, het opgekyk na die hemel en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat aan die regterhand van God staan. Kyk, het hy gesê, ek sien die hemel geopen en die seun van die mens wat aan die regterhand van God staan. So ook het Sandra die hemel geopen gesien.
Sandra het die heerlikheid van God gesien en Jesus wat aan die regterhand van Vader staan, reg om haar te ontvang. 'N tweede punt wat die Bybel ons leer is dat Sandra was nie alleen nie. Hier op aarde was sy bevoorreg gewees, sy het haar familie by haar gehad. En toe sy oorgaan in die ewigheid in, was daar engele by haar. Hier is bevestiging vir ons in Lukas 16 vers 22. Hy sê, en toe die bedelaar sterf, is hy deur die engele weggedra na die boesem van Abraham. 'N derde ding wat ons die woord ons leer, wat Sandra ervaar het, is Sandra se verganklike liggaam word met 'n onverganklike liggaam bekleed. Filippense 3:21 bevestig, deur die krag waarmee hy alles aan homself onderwerp, sal hy ons nederige liggaam verander om soos sy verheerlikte liggaam te wees. Nie meer 'n siek, gebroke liggaam wat sukkel vir asem nie, maar 'n pragtige, gesonde, verheerlikte liggaam word aan Sandra gegee. 'N verheerlikte liggaam soos Jesus se liggaam. Vir ons wat nog hier op aarde is, het Jesus 'n trooster gestuur. Een van die name van die Heilige Gees is trooster. Hy is met ons hier vandag. Hy is met ons al die tyd. Jesus weet, hy weet ons het 'n trooster nodig. Jesus verstaan ons hartseer. Jesus verstaan die hartseer wat ons ervaar. Ons kan ons hartseer deel met Jesus. Ons kan hom vertel van hoe ons voel. Hy verstaan waardeur ons gaan. Jesus self het geween by Lazarus se graf. Jesus verstaan die hartseer wat die dood bring. Vir Sandra is daar geen meer hartseer nie. Hierdie hoop wat ons vanoggend het, hierdie hoop wat Sandra ook gehad het, is gebaseer op 'n rots, op 'n vaste fondasie wat nie deur storms verwoes kan word nie. Ek wil 'n hartsvraag aan u vra en ek glo dit is wat Sandra ook sou wou hê, ek moes vir u vra vandag. Het u vrees vir die dood? Is u seker waarheen u op pad is? Elke een van ons jare, ons lewensjare is bepaal. Ons dae is vasgestel. Maak seker waarheen jy op pad is. Ons kan vandag sonder twyfel weet waarheen ons op pad is. Dit gaan oor Jesus. Het jy al vir Jesus in die hart ingenooi om u Here en Redder te kan wees? Ken jy vir Jesus? Maar meer belangrik, ken Jesus vir u. U sien, Sandra het ons net vooruit gegaan. Ons beurt gaan kom, ons dae is vasgestel. Sal ons saam met Sandra kan getuig en sê soos Timoteus 2:4-7, ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig entuit volgehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Is dit ek en u se belydenis vanoggend? Amen. Ek wil kom ons sluit af en kom ons bid gou saam. Here, dankie dat u vir ons hoop gee vanoggend. Dankie dat u die dood oorwin het. Here, dankie dat daar geen sonde, geen oortreding, selfs nie siekte is wat ons kan skei van u liefde nie. Al gaan ons in 'n dal van doodskade wees, sal ons geen onheil vrees nie, want u is met ons, u stok en u staf, die vertroos ons. Dankie dat ons vanoggend Sandra se lewe kan vier. Dankie dat sy vir ons 'n voorbeeld was en dat sy getrou haar wedloop voltooi het. Here, ek bid vir Dion en die familie en vriende en vra dat u vertroosting en herstel aan gebroke harte sal bring. U is 'n goeie Vader. U het Sandra veilig tuis gebring. Dankie dat ons lewens aan u hande kan toevertrou. Here, in Genesis lees ons, want stof is jy en tot stof sal jy terugkeer.
In Prediker lees ons elke ding het sy vaste tyd, elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Daar's 'n tyd om gebore te word, 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te plant, 'n tyd om plante uit te trek. Maar in Openbaring lees ons Openbaring 14, toe het ek 'n stem uit die hemel hoor sê, skryf op. Geseend is die wat nou af van nou af in die Here sterwe. Ja, sê die Gees, hulle sal rus van hulle arbeid, want alles wat hulle gedoen het, volg hulle. Rusag, liewe Sandra. Amen. Ek wil oorgaan en ek wil net gedagtes met u deel wat deel van die familie aan Sandra opgedra is. Die eerste enetjie wat ek aan u wil voorhou is kom van Cormarie en Boetie Dion. Sy liefste mamma, ons kan nie met woorde beskryf hoe lief ons vir mamma is nie. Ma was altyd daar vir almal en gehelp waar ma kon. Ma het ons geleer, maak nie saak hoe moeilik die omstandighede is nie, moet nooit opgee nie. Elke tree wat mens gee in die lewe is een tree nader aan jou bestemming. Mama is werklik die mees amazing, spesiaalste, mooiste. Daar's nog 1000 woorde wat ek kan gebruik om mama te beskryf. Mama is die sterkste persoon ooit en dankie dat mama altyd vir ons geveg het en net die beste vir ons wil hê. Ons gaan ma se glimlag, warm drukkies, lekker kos, wildtuin trippies, lang video calls en alles van mama mis. Ma was nie net vir ons 'n mamma nie, maar ma was vir die wêreld, vir die wêreld 'n mamma. Ons weet ons is nooit alleen nie. Ma is altyd in ons harte. Dankie vir alles wat ma vir ons deur al die jare gedoen het. Die hemel is werklik 'n merkwaardige engelryker. Mamma is ons alles en ons is onbeskryflik baie lief vir ma. Rusag, mamma. Vandag sê ons nie totsiens nie, ons sê tot ons ma weer sien. Liefde Cormarie, Boetie en Dion. Van Chantel en die familie. Tannie Sandra. Tannie los soveel ongelooflike herinneringe. Ons harte is bitter seer en ons woorde is min. Dankie dat Tannie soveel liefde vir ons gegee het. Tannie was soos ons eie ma. Oom Dion, sjoe, niemand kon so mooi na haar kyk soos oom nie. Ons is baie lief vir oom. Ons is so jammer vir oom en Cormarie en Dion, wat so kosbare juweel verloor het. Ons kan net uitsien tot ons almal weer herenig. Ons is jammer ons kon nie daar wees nie en my hart smag om maar net 'n ou laaste drukkie te kon gee. Ons is lief vir julle en baie, baie sterkte, Chantel en familie. Van Cindy, Salomon en Twins, my tannie San, my mama in soveel aspekte. Ek is woordloos waar ek vandag iets wonderlik moet opsom van my tannie. Daar is net te veel wat tannie vir my gedoen en beteken het. Ek sal maar daai boek moet skryf wat ons oor altyd so oor gespot het. My hart gaan seker die meeste verlang na my besige dae in my winkel wat tannie uit die blou daar ingehardloop en my forceer om te stop en te sit en eers 'n koffie te drink. Ek beloof as my dag met my weghardloop dat ek aan tannie sal dink en gaan sit en daai koffie drink. My hart van verlange sal nooit ophou brand nie. En ek is bevoorreg dat my kinders tannie kon ken en ook so nooit tannie sal vergeet nie. I made you a lot of promises before you left and I will keep to my word forever and always. I will be there for them. No one can amount to the person who you were to us. We love you and will miss you dearly. From Cindy, Salomon and Twins. Van Stanley en Laura.
Sandra was een wat diep voetspore in ons gesin se harte getrap het. Ons harte is broos, maar ons siele juig dat sy die hemel ingestap het en ons met wonderlike herinneringe nalaat. 'n Lewe wat ons waarlik kan vier, selfs terwyl ons treur. Sy het ons kinders liefgehad soos haar eie en in elke sin dit altyd gewys. Ons sal jou nooit vergeet nie. Ek het jou ewig lief vir die mens wat jy was. Dankie vir alles wat jy altyd vir ons gedoen het. Van Stanley en Laura. Van ma af, ma Oliver. Liewe Sandra, jou plekkie is leeg, maar jy sal altyd in my hart en my gedagtes bly. Baie dankie vir alles wat jy vir my gedoen het, nooit sonder 'n glimlag nie. Niks was ooit te veel vir jou nie. Jy was 'n wonderlike skoondogter vir my. Die afsprake van tyd tot tyd wat jy sonder moeite gereël het. Die bordkos wat jy altyd oorgestuur het. Die heerlike tye saam met julle in die wildtuin. Daar is so baie diep herinneringe wat altyd my by sal bly. Baie lief vir jou, van ma Oliver. Van Pieter Marie, liewe Sandra. Woorde het ons nie altyd nie, maar herinneringe baie. Dankie vir wonderlike skoonses wat jy vir ons was. Die heerlike kuiers en kerstye wat ons saam met julle kon spandeer. Die kos was altyd uit die boonste rak en al die harde werk was nooit te veel moeite vir jou nie. Ons gaan jou baie mis. Ons weet jy is nou by ons koning Jesus, waarheen ons almal op pad is. Baie liefde van Pieter en Marie. Van Teniel, Erns en dogters. Liefste tannie Sandra, ons harte is baie seer, wat 'n vreugde was dit vir ons om 'n tannie te ken. Die mooiste smile en die lekkerste lag. 'n Groot hart wat baie vir ander omgegee het, altyd goed gereël het, altyd bymekaar gekry het, almal bymekaar gekry het. Dankie. As ek dink aan Nelspruit, dink ek aan die steekgras, die hoenders wat ons jag, speel in die dam en biltong wat in die skuur hang. Dit gaan nie weer dieselfde wees nie, ons gaan vir tannie mis. Ek is seker, ouma Babs is so opgewonde om vir tannie alles te wys en tannie aan almal voor te stel daar in die hemel. Ons is lief vir tannie, tot ons mekaar weer sien. Liefde te Neil en Ernst en dogtertjies. Van Gideon, Betty en van Nettie, aan Sandra. Baie dankie vir so 'n mooi lewe en vir al jou opofferende liefde en hulpvaardigheid. Ons het dit altyd gesien en waardeer. Liefde van Gideon, Betty en Nettie. Van Cherie en Gernie en die dogters. Liefste tannie Sandra, tannie het diep spore in ons kinderjare getrap, van spaarblikkies wat geld insluk, tot lang pad in die kombi, tot dans in die garage. Daar's net goeie herinneringe en hulle lê baie na aan my hart. Ek onthou op tannie se trou, hoe tannie vir my die mooiste bruid was. Ons was lucky om so 'n mooi bruid op aarde te kon hê en liewe Jesus is nou lucky om so 'n mooi bruid by hom in die hemel te hê. Ons is lief vir tannie en koester al die herinneringe en hou vas daaraan tot ons tannie weer sien en saam in die hemel kan dans. Ek is seker, the Pretenders is ook daar in die hemel. Dan kan hulle 500 miles vir ons speel en ons 'n groot familiefees hou in die hemel. And I would walk 500 miles and I would walk 500 more. En natuurlik die Macarena vir al die Olivers ook. Van Cherie, Gernie en dogtertjies. Van Dion. My liefste vrou Sandra. Een keer in 'n leeftyd het ek iemand ontmoet, so spesiaal. Soos jy, iemand wat my hart en siel aangeraak het. Iemand wat saam met my kon lag en huil. Iemand wat ek die res van my lewe wou saam spandeer. Baie dankie vir die wonderlike ma wat jy vir my en ons kinders was. Mag die Here jou styf in sy arms vashou en toefou tot in ewigheid. Dankie vir 'n wonderlike lewe wat ek saam met jou kon deurbring. Ek was en sal altyd lief wees vir jou. Rus in vrede, my liefste vrou.
Lief jou baie, jou man Dion. In loving memory of Sandra Oliver, gebore die 6de van die 3de 1966, huis toe op die 4de van die 9de 2021. We miss you. A heart still ache with sadness and many tears still flow. What it meant to lose you, no one will ever know. We hold you close within our hearts, and there you will remain to walk with us throughout our lives until we meet again. Amen. Ek wil net gou namens Dion ook hierso dat hy die bedankings doen. Hy sê baie dankie vir almal se oproepe, julle gebede en julle hulp. Van die Oliver gesin, Dion Cormery en klein Dion. Amen. Baie baie dankie.